Nommer volgende, nommer 4, wat moet ek doen? Ek moet my volle vertroue in die Here stel. Nou op 'n manier het ons klaar dit aangespreek, maar kom ons ontwikkel daai gedagte. Psalm 20 vers 8 sê, sommige vertrou op strydwaans en ander op perde, maar ons vertrou op die naam van die Here ons God. Nou hier is die ding, dit is maklik vir ons wat hier sit, om te sê, my besigheid loop goed, my pensioen is in plek, My beleggings loop mooi en ek het 'n stabiele werk, my salaris loop. Maar het julle agtergekom hoe vinnig kan goed verander? Hier is 'n vlenier wat ons op 'n Vrydagoggend wat saam met ons hier is by die mannegroep. En hy vertel hoe hulle in die 80s en 90s toe goed in Zimbabwe skeef geloop het, hoe hulle net alles gelos het en net eenvoudig uit die land uit gegaan het. Kan jy dink, verbeel jouself, alles wat jy nou het, alles wat vir jy gewerk het, alles wat jy bymekaar gemaak het, jy moet alles net so los en jy moet uit die land uitgaan. Kan jy daar onsekerheid indink? Is my en jou vertroue werklik in die Here? Want dis wat met die gelowiges gebeur het in die vroeë kerk. Hulle was so vervolg, hulle was van alles beroof. Ek het al vir julle vertel, hulle moes op ashope gaan grawe het vir kos, maar hulle het nog steeds getuig en hulle het nog steeds aan die Here vasgehou. Hebreërs 13 vers sê, ons kan my vertroue sê, die Here is my helper. Ek ken geen vrees nie. Wat kan 'n mens aan my doen? Waarom dink julle sukkel ons so met vertroue? Ek dink daar's 'n groot rede hoekom ons sukkel met vertroue, hoekom ons die Here nie vertrou nie. Ek dink 'n groot rede hoekom ons sukkel om die Here te vertrou is want ons ken hom nie. Ek ken nie die Here nie. Ek weet hoe beleggings werk, ek weet hoe my werk werk, ek weet hoe die goed by my huis werk, maar ek ken nie die Here nie. En hier is 'n belangrike ding. Ek en jy moet ons instel om God se karakter te leer ken. Ons moet ons instel, want weet julle wat? Jy kan nie iemand vertrou wat jy nie ken nie. Wie van julle het op Facebook Marketplace al iemand aangestel en dan het hy jou heeltemal ingedoen? Nee, niemand nie, want julle vertrou hulle nie, nê. Dis mos wat gebeur. Ek gaan nie iemand van Facebook af, hoe weet ek moet hom vertrou? Maar as ek vir jou verwysing gee, as jy na my toe kom en sê, "Juan, ek het 'n loodgieter nodig," kan ek nie 'n verwysing gee nie, okay? Weet nie, ken nie so goeie ene nie. Maar daar ken ek 'n elektriesien en ek kan vir jou sê, "Hierdie ou is 'n goeie ou." Gaan jy hom vertrou dan? Ja, maar jy het 'n verwysing. En hoe meer jy hom gebruik, hoe meer gaan jy hom vertrou. En net so met ons verhouding met die Here, hoe dieper ek my verhouding met die Here groei, hoe meer gaan ek kom, vertroue is 'n byproduk van dit. En dis hoekom baie van ons sukkel met geloofsekerheid, dis hoekom baie van ons sukkel met geloofsvertroue, want ons ken God nie, ons weet nie wie hy, ons weet nie hoe hy is nie. En ek en jy moet belê daarin, en hoe ons daarin belê is, ons kom in die woord van die Here. Nou, hier is nie 'n advertensie geleentheid nie, maar ek wil jou uitdaag, as jy nog nie die reeks gedoen, ons het 'n paar jaar terug gedoen, het ons karaktereigenskappe van God gedoen. Maak dit 'n studie en leer God beter ken. Jy kan dit by die Bybelstudie platform gaan aflaai, www.bybelstudie.co.za, en laai die karakterstudie af. En maak hier 'n deel van jou stilte tyd en dan leer jy God beter ken en dan werk jy jou lewe daarom. Filippense 3 vers 10 tot 11. Al wat ek wens is om Christus te ken. Ek moet hom ken. Die krag van sy opstanding te ondervind en deel te aan sy lyding, deur aan hom gelyk te word in sy dood, in die verwagting dat ek self deel sal hê in die opstanding uit die dood. So wat Paulus sê, ek wil Jesus ken. Johannes sê dieselfde, die ewige lewe bid Jesus, is om God te ken en Jesus wat hy gestuur het. Ek en jy moet die Here ken, dit is die antwoord op ons vertroue probleem. Hebreërs 13 vers 6, hoe ons kan met vertroue sê, die Here is my helper, ek ken geen vrees nie, wat kan 'n mens aan my doen.